Goeiemôre en baie welkom. Ek lees graag volgende ons oggendgebed. Is 'n gebed van Koos van der Merwe. Jy is welkom jou oë toe te maak en om net die woorde te ontvang. Toe ek vanoggend in die lig kom sit en toe ek stammelend by jou voete bid, toe ek soekend deur die boek kom blaai en donker winde in my waai, toe ek dors en honger brood kom vra en my kla en sonde na die bidplek dra, kon ek ooit vermoed dat hier alleen deur boorde hande my sou seën, dat hier in my gebrokenheid ek deel sou word van heiligheid. Ek wil weer in die lig kom sit en by deurboorde voete bid en soekend deur die boek kom blaai waar hemelwinde oor my waai. Ons steek volgend hierdie kers aan as 'n herinnering vir ons dat die Here volgend hier is. Ons doen dit vanuit 'n plek van geloof en wil daardeur sê dat ons nie altyd op so 'n plek is wat ons dit kan ontvang nie, maar volgend hier tussen mekaar help ons mekaar om hieraan vas te hou dat die Here is volgend hier. Goeiemôre en baie welkom. Ook baie welkom aan ons aanlyn gehoor wat elke week inskakel. Dit is ook goed om julle hier so te hê. Ek wil amper weer sê welkom weer terug. Ons was net vir 'n week lank op vakansie gewees, maar dit is ook goed om julle weer te sien. Ons is deel van 'n baie ou tradisie waar mense nog altyd waarde geheg het aan rus. Nie net in ons lywe nie, maar ook in ons kop en ons hart en ons siele. 'n Balans, 'n equilibrium wat iets weer in ons kom herstel, iets weer in ons kom regmaak. Rus. En daar's 'n storie wat vertel word. Markus vertel hierdie storie. Ons gaan later vanoggend bietjie meer oor die teks reflekteer. Raas hierdie oomblik waar Jesus saam met sy disippels gesels oor hoe die hoe alles rondom ons soms oorweldigend kan raak. En dan sê hy vir hulle op 'n stadium: "Maar julle kom saam met my. Kom na 'n stil plek toe." En ek vermoed dat daardie behoefte lê in baie van ons om te gaan na 'n stil plek toe. En ek is onseker oor waar jy gewoonlik jou stilte ontvang, waar jy rus kry. Maar mag die ritme van hierdie dag iewers vir jou 'n geskenk gee van rus. So ons gaan vanoggend vir mekaar, so aan die begin van ons saamwees, hierdie geleentheid gee om te kom rus in God se genade. Terwyl ons luister na 'n ou psalm, psalm 27 wat oorvertaal is, waar die digter bid: "Here, ek roep na U, wees my genadig, hoor my stem." En voor dit wil ek graag vir ons 'n seëngebed lees van Jan Richardson, wat baie oor rus skryf. En sy het hierdie seëngebed geskryf wat sy noem The Blessing of Rest. En jy is baie welkom om jou oë toe te maak as jy sou wou en sommer net hierdie woorde te hoor. En dan as ons klaar hierdie gebed gehoor het, dan nooi ons mekaar uit om vir 'n rukkie langer te bly in die stilte. Miskien wil jy dan in daai tyd
die gebed wat jy dalk hierdie week saam met jou dra, dalk vir jy dit na die Here toe bring. Miskien wil jy sommer net so sit in die stilte en dit vir die eerste keer hierdie week geniet. Of dalk is daar 'n moegheid wat in jou lê en wil jy sommer net hier wees. En dan is jy welkom. The blessing of rest. Curl this blessing beneath your head for a pillow. Wrap it about yourself for a blanket. Lay it across your eyes, and for this moment, cease thinking about what comes next, what you will do when you rise. Let this blessing gather itself to you, like the stillness that descends between your heartbeats, the silence that comes so briefly, but with a constancy on which your life depends. Settle yourself into the quiet of this blessing and what it brings. The hand it lays upon your brow, the whispered word it breathes into your ear, telling you, all shall be well. All shall be well. And you can rest now.
Ek wil graag volgend vir ons 'n ou verhaal saam lees. Dit kom uit Markus 6 van vers 30 af. En as jy die Bybel saamgebring het, is jy welkom saam te lees. Anders gaan ek vir julle dit voorlees. Markus 6 van vers 30 af. So die apostels het na Jesus toe teruggekom en van alles vertel wat hulle gedoen en wat al die mense geleer het. Daar was baie mense wat gedurig gekom en gegaan het, sodat Jesus en sy disippels selfs nie kans gehad het om iets te eet nie. En hy sê toe vir hulle, kom julle alleen saam na 'n stil plek toe en rus 'n bietjie. En hulle het met 'n skuit na 'n stil plek toe vertrek waar hulle alleen kon wees. Maar baie mense het hulle egter gesien en agtergekom waarheen hulle gaan. En hulle het vinnig van al die dorpe af te voet daarheen gegaan en nog voor Jesus en sy disippels daar aangekom het. En toe Jesus uit die skuit uit klim, het hy 'n groot menigte mense daar gesien en hy het hulle innig jammer gekry, want hulle was so skape wat nie 'n wagter gehad het nie. En hy het hulle toe baie breedvoerig begin leer. Ek het groot geword in die kerk met 'n idee van Jesus. Jesus wat altyd baie gefokus, hastig, besig, doelgerig, op pad was van een dorp na die volgende dorp en met 'n onuitputbare bron van energie die wêreld en mense se lewens verander het. Hardwerkende, besige Jesus. En dit het baie goed ingepas in my kalvinistiese agtergrond. Dit is so ek groot en dit is 'n goeie ding om so dan te wees. Dit is interessant dat in hierdie storie wat Markus vertel, is dit nie die Jesus waarmee ek groot geword het nie. Ons lees van 'n Jesus wat sy eie moegheid raak gesien het en dit erken het. En jy lees van 'n Jesus wat sy disippels se uitputting gesien het en gereageer het op 'n manier wat ek nie noodwendig sou reageer nie. En dit is met deernis as 'n sagtheid in Jesus se reaksie op hulle moegheid. Jesus wat jy van lees in hierdie storie, druk op iets. Hy wys iets uit wat onder die oppervlak lê van wat ons sal noem 'n produktiewe lewe. Hy wys 'n behoefte wat ek dink ons produksiegedrewe kultuur nie vir ons altyd toelaat om te verwoord nie. En dit is 'n behoefte na ruimte. 'n Behoefte na refleksie. Na alleenheid. Na rus. Wat my weer laat besef het, dalk is die Jesus wat in my kop is, die besige Jesus, is dalk 'n projeksie van my eie besig wees. Is dalk 'n projeksie van my eie vrees vir vermorste tyd. En dat jou ure en dae vol moet wees, en jou dagboek moet vol wees. Is dalk 'n verskoning wat ek gebruik om my leefstyl te regverdig, om aan so Jesus te wil vashou. As Markus hierdie storie vertel, dan is daar 'n klomp goed wat vooraf gebeur het, wat ons nie noodwendig volgend gelees het nie, maar jy lees net voor hierdie gedeelte, waar Jesus vir die eerste keer sy disippels uitstuur, na die dorpe toe rondom, om sy boodskap te gaan verkondig. En dan kom hulle terug. En dan kom vertel hulle die stories en hulle ervarings. En jy kan tussen die lyne inlees, en dis 'n aanname, dat
nie al die ervarings en nie al die stories was goed geweest nie. Dat daar ook slegte ervarings was. Maar Jesus het 'n fyn aanvoeling, het 'n sensitiwiteit, dat hierdie mense, wat hierdie goed gegaan het, hierdie ervarings gehad het, het nou tyd nodig om dit te prosesseer. Het tyd nodig vir hulle self. En Jesus self is nie op 'n goeie plek nie. In die gedeelte net hiervoor vertel Markus oor hoe Johannes die Doper vermoor word. Johannes wat dan familielid was van hom. So jy kan jouself indink met daai trauma en daai verlies en al daai emosies waarmee hy ook wat hy moes bestuur het, sê dan vir hulle, kom ons gaan. Kom ons gaan na 'n stil plek toe, waar ons kan gaan rus. Waar dit net ons kan wees. En as ek hierdie gedeelte lees, die woorde wat Markus inskryf, kom ons gaan na 'n stil. Wat met my gebeur is, is daar's 'n sagtheid in die manier wat Jesus met hulle praat. Hy verstaan. As 'n deernis. Hy verstaan, hierdie mense het nou tyd nodig vir hulle self. En dat sy woorde is ook maar net, hy verwoord ook maar net sy eie behoeftes. Daar's 'n klomp dele in die evangelie, waar jy sulke gedeeltes lees, van Jesus wat sê, kom ons gaan rus, of ek is honger, of ek wil alleen wees, as klomp van sulke stories wat jy lees waar Jesus dit vir mense sê. En is amper asof ons inkyk, dis amper asof ons 'n geleentheid kry om iets te doen wat ons nie baie keer doen nie, en dit is om Jesus se menslikheid te sien. En dit maak nie afbreek aan sy goddelikheid nie, dit maak dit nog meer ryker. Maar ons sien iets in hom wat nie so anders is as ons nie. Sy behoefte is baie dieselfde as ons. En ons word herinner in hierdie gedeelte dat ook hy het moeg raak. God raak ook moeg. En dis nie 'n nuwe gedagte nie. As gelowiges lees ons heel aan die begin van die antieke tekste in Genesis, waar God dan, nadat hy alles geskaap het, rus op die sewende dag, en dat die Sabbat instel, en sê, die Sabbat is heilig, rus is heilig. Maar ek vermoed, vir baie van ons is dit moeilik, om dit te glo. Ons vul ons daar, met 'n klomp goed, ons ure maak ons gelyk aan produksie, aan wins, aan geld, aan betekenis. Ons is van, laat ek van myself praat, ek is dalk van die onderstelling dat om besig te wees is 'n deeg, is 'n goeie ding om te kan sê, ek is besig. Vir ons moeilik om te rus. Ek sukkel daarmee. Ek sukkel om rus te vat. Ek voel ek mors tyd. Ek mis uit op iets anders wat ek eerder kon doen. Maar gelowiges het nog altyd geglo dat daar's iets wat met ons gebeur as ons onsself tot rus bring. Daar's iets heilig. Daar's 'n ekwilibrium, daar's 'n balans wat weer terugkom in ons lewe. Daar's iets wat herstel, iets wat reggemaak word. Maar ons planne om rus te vat, nie altyd uit nie. En net soos in hierdie storie. Jesus se strategie om iewersheen te gaan, saam met sy vriende en te gaan rus, dit werk uit nie. Ook maar meestal soos ons planne om 'n vakansie te vat of om tot rus te kom. Werk nooit eintlik regtig uit nie. Markus vertel die storie dat die mense het agtergekom waarheen hulle gaan. So al die mense van die dorpe kom, hulle kom in hulle massas by mekaar. En toe Jesus arriveer by die ander, toe hy afklim van die skuit, toe is hulle daar, toe wag hulle. Met hierdie diepe behoeftes
vir hom om iets te kom doen, te kom sê, en wat hy dan doen is, hy hardloop nie weg nie. Hy sê nie vir die disippels, draai die skip om, kom ons gaan terug, ons los vir hulle, ons ignoreer hulle, maak as wil nie hoor nie, kom ons gaan rus. Hy doen nie dit nie. Hy sê vir hulle, Markus vertel, hy sê, hy het hulle innig jammer gekry, want hulle was so skape wat nie 'n wagter gehad het nie, en hy het hulle toe begin leer. Hy het deernis gehad met hulle. En toe ek hierdie gedeelte lees, toe besef ek, dit is glad nie wat ek doen nie. As ek moeg is, dan kom lê daar 'n geïrriteerdheid ook in my. Ek weet nie of enige van julle dieselfde ervaring het nie. Die laaste ding wat ek dan wil doen, is om dan deernis te hê met mense wat iets van my wil hê. Familie wat iets van my vra, of vriende, of die omgewing, of 'n afspraak, of 'n epo. Die laaste ding wat ek wil doen is, ek wil deernis, ek wil dit sy stap. En ek oortuig myself, die woorde wat in my kop hardloop is, niks kan so belangrik wees nie. Dit kan wag. Hulle kan wag. Ek is regtig waar nie die belangrikste mens op daai oomblik nie. Ek kan nie inding dat dit van my afhang nie. Of doen dit. En ek dink dis daai spanning waarvan die storie vertel. Daai spanning wat nooit ophou nie. Tussen deernis om mense te sien. Markus sê van om hulle jammer te kry, deernis te hê met mense, maar ook aan die ander kant om te kyk na jouself, om jouself te versorg, om goed te wees vir jouself. Daai is 'n moeilike ding om te doen. En ons leef konstant in daai balans. En vir al ons as gelowiges glo selfsorg is amper half selfsugtig. Ons moet die heeltyd als gee van onsself vir almal wat vra en ding. Maar selfsorg en om na jouself te kyk. Maar dis die balans, dis die spanning dink ek wat in almal van ons leef is om tussen daai twee te navigeer. En Jesus het dieselfde spanning ervaar. En as jy die stories lees oor waar hy met mense oor die weg kom en waar ook al hy gaan, hy het nooit verskoning gemaak om rus te gaan soek nie. Hy het nooit verskoning gemaak om te sê ek gaan by myself nou wees nie. Ek gaan tyd maak vir myself nie, ek gaan myself afsonder nie. Maar die interessante ding is, maak nie saak hoe moeg hy was nie. Hy het nooit opgegee op deernis nie. Hy het nooit mense nie met deernis of kindness of compassion hanteer nie. Is anders as ek. Dis vir my moeilik. Maar Jesus het nooit ophou die behoeftes van mense raak gesien nie. En hy kon hierdie balans hou tussen sy liefde vir mense en mense se behoeftes, wat hulle van hom gevra het of wat hulle van hom wou hê, en sy behoefte aan rus. So, waar los dit nou vir ons? Wat is die les, dink ek, wat Markus vir ons hier wil? Ek is onseker. Ek weet nie wat die les hier is nie. Ek dink wat Markus miskien vir ons wil herinner is dat balans is goed. En om dit te kry, ek dink om eerlik te wees dat ons soms moeg raak, dat ons uitputting ervaar, om dit te herken, om daaroor eerlik te wees, om vir mekaar te sê, ons is ook maar net mense, ons kan nie alles doen, die heeltyd nie, en dat het belangrik is, om tyd vir onsself te neem en te rus.
Ek dink al daai goed is belangrik. Maar ek dink wat Markus ook vir ons wil herinner is dat ons leef in 'n wêreld van konstante behoeftes. Waar mense baie van ons wil vra en wil hê. En ons kan nie wegkom daarvan af nie. Ons leef in so 'n wêreld. En soms vra God van ons iets in daai situasies wat 'n hoë prys kos. En alhoewel dink ek balans die ideaal is dit vir ons almal beskore nie. Nie almal van ons het die luksheid om te rus nie. Baie van ons het mense in ons lewens wat afhanklik is van ons die heeltyd. En ons het nie die luksheid om net te sê ek neem nou tyd vir myself nie. So wat doen ons dan? En ek dink Markus die leidraad wat Markus vir ons gee is twee goed. Om rus te neem. As dit vir jou beteken om vir 'n week weg te gaan, dan doen jy dit. Nie almal van ons kan dit regkry nie. Van ons het net 5 minute voor die alarm in die oggend afgaan. Al rus wat ons het heel dag. Maar vat dit. Vat wat ook al rus jy kan kry. En dan kies deernis. Al is dit hoe moeilik. Maar soos Jesus, kies om, as jy nie 'n keuse het nie, en daar's baie behoeftes wat daar's mense met klomp behoeftes wat iets van jou vat en wil vra en wil hê. Jy kies deernis. En in daai proses ontdek ons dat dit ook die manier hoe God na ons kyk. Met 'n sagtheid, met 'n deernis. So as ons vanoggend hierdie tekens van die lewe ontvang, die brood en die wyn, herinner jouself aan dit. Dat daar waar daar liefde is, daar waar daar deernis is, is sagtheid. Al het jy niks energie meer in oor jou nie. Al is jy leeggetap. As ons bly soek vir die deernis, dis waar ons die Here vind. Mag dit vir jou waar wees. Ons gaan so 'n paar oomblikke sommer so in die stilte sit. En as jy vanoggend die behoefte het om hierdie tekens te kom ontvang, dan is jy welkom dit te doen.
Dit is aan die einde van hierdie week, of wanneer ons mekaar weer sien, is dit al Junie maand. Die jaar is dan halfpad verby. Mag jy in hierdie tyd eerlik ook wees oor waar jy is. Mag jy mag jy eerlik wees oor jou eie behoefte aan rus. En mag jy die rus dan ontvang wat die Here vir jou gee. Kom saam na stil plek toe, het die Here gesê. Mag jy saam met die Here na so plek gaan. Die kers wat ons aan die begin aangesteek het, het ons herinner dat die Here ook hier by ons gaan wees. As ons die kers nou gaan doodplaas, doen ons dit, omdat ons glo die Here gaan ook saam met ons, waar ons ook al mag gaan. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Vader, die liefde van sy Seun en die teenwoordigheid van die Gees by jou wees, waar ek al mag gaan en wat ook al met jou mag gebeur, mag die Gees by jou bly. Amen. Mag dit vir julle 'n mooi week wees en 'n goeie week. Ek dink ons gloeilamp het pas ook gegaan. So mag dit vir julle 'n mooi Sondag wees op hierdie Herfsdag. Totsiens.